wil vandag begin met 'n getuienis. So dikwels besef ons nie wat ons saam met ons dra nie. Ons besef nie altyd wat rondom ons is en wat binne in ons is as ons God begin aanbid en hom lofprys nie. Laas week gaan ek na 'n groep toe wat die jaar begin met lofprysing, met aanbidding, met 'n woord van God. 'N Bediening wat sterk staan in die Here, wat die Here magtiglik gebruik in uitreike. Ek wil net saamgaan en net aanbid. Ek wil nie bedien nie, ek wil net aanbid. En ek terwyl ek in aanbidding is, begin die Here vir my sy lig wys en hy wys my sy lig en sy lig en sy lig en ek bly dit sien. Maar voor dit, daai tyd wat ek ingegaan het daar, begin die Here met my praat oor sy lewe. En ek is in hierdie absolute awe van God se lewe. En in my voorbereiding om soontoe te gaan om saam met hulle te lofprys en te aanbid, jy is bewus daarvan dat voor ons na diens toe gaan, moet ons onsself voorberei, sodat ons een gees kan wees in God. In daai tyd wat ek in voorbereiding is, begin die Here met my praat oor goddelike lewe. Wat is dit om lewe te hê? En hy wys my dat hy het geasem. En dit is ons lewe. Hy het geasem in die begin met Genesis 1. Hy het geasem in die mens in Genesis 2. Dan gaan ek my sê, Arnei, jy is verkeerd. Genesis 1 het nie asem nie. Genesis 1 het asem. Het jy al ooit probeer om 'n klank te maak sonder asem? Ons kan nie. Jy kan glad nie klank maak sonder asem nie. God het gespreek en dit was lewe en klank wat gekom het. Maar hy het mens gemaak net met asem. So van die begin af het God asem in die wêreld ingesit. En aan die einde van sy disippels kom hy en hy blaas oor hulle en sê ontvang die Heilige Gees. Weer eens lewe. In Handelinge 2 kom hy en hy blaas weer lewe. Ek begin vir die Here sê, Here, ek wil in lewe leef. Ja, ek het lewe, maar ek wil in goddelike lewe leef. En ek word weggeruk in 'n visioen. En ek sien hoe ek in hierdie asem, tonnel asem instap. Ek gaan nie te veel daarmee deel nie, maar al wat ek weet is van hierdie absolute heerlikheid wat rondom my is. En ek beweeg in hierdie asem van God. Nou terug na daai diens toe. Daardie diens gee die Here vir my geleentheid en ek kan bid vir mense om weer die lewe van God te ervaar. En die Here gryp in en hy raak aan en hy maak weer die deur oop in mense se lewens om sy lewe te ervaar. Maar wat die grootste getuienis wat vir my daai aand uitgekom het, was van 'n jong man wat na my toe kom en vir my sê, Renai, dankie. Hy sê, ek smeek die Here om sy lig te dra. Maar ek het heeltemal vergeet van sy lewe. Maar wat sê Johannes 1 vers 4? Hy sê, in hom, dit was Jesus, in hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. So dikwels wil ons net skyn, maar ons wil nie die lewe van God dra nie. Kom terug in daardie lewe. En ek het gesien, ek het beleef en ek het ervaar. As ons terugstap in die lewe van God, en ons begin weer beweeg in daardie lewe, is dit net een ligstraal. Soek jy die lewe van God? Of soek jy sy lig? Watter ene ook al, vra die Here om weer sy lig en sy lewe in jou te plaas. En as jy regtig wil skyn, lig jou aangesig na God, Kolossense 3 vers 2. Kyk op na bo, waar die lig vandaan kom. En dan ervaar jy hoe jy sal inasem die lewe van God. God het nog steeds nie sy asem
teruggetrek nie. God asem nog net uit. Job sê vir ons duidelik, as God sy asem sou terugtrek, sal alle mens tot stof terugkeer. God asem nog steeds oor jou. Hy het nog nie sy asem teruggetrek na hom toe nie. Daarom het jy lewe. Laat jou lewe en God se lewe met mekaar versoen. Raak deel weer opnuut van God se asem, God se lewe, en jy sal begin skyn. Want Johannes 1 sê, die lewe was die lig van die mense. Ek seën jou vandag met die lewe van Jesus Christus, die opstandingslewe van Jesus Christus. Dit sal jou lig wees op jou pad in die tyd wat voorlê. Shalom.